Goeiedag, dis Steven Davies hier. In die video wil ek net met jou gesels oor hoe 'n mens jou self was na die operasie. Ek is 'n hoë risiko pasiënt, soos ek al reeds van tevore verduidelik, en daarom neem ek maar besondere sorg oor die wond. Ek wil glad nie die wond laat nat raak eers parabuis nie. So alhoewel ek baie lief is vir stort en shower, en die ding is dan dat die mense sê jy kan die plastiek rondom jou been draai, cling wrap. Hulle sê jy kan dit doen. Verkies ek maar op die oomblik om dit te doen. Ek was maar eerder uit die kommetjie, soos ek sê, prevention is better than cure. So, ek het maar altyd uit die kommetjie uitgewas, en mens vat maar 'n klein kommetjie, want as die kommetjie, ek vrees is altyd die kommetjie voeter daar, so dan is dit 'n klomp water, so 'n klein kommetjie. En dit het ek altyd gebruik, water, seep in die klein kommetjie. En eendag was ek 'n bietjie lui gewees, so vra ek vir my vrou, man, gee my net 'n nat waslamp daar aan, droog my af. En toe dink ek skielik aan, maar ek kry mos dakker nie, dalk wet wipes, soets, maar is vinniger gaan nie, verstaan? En toe sien ek nogal 'n snaakse ding. Ek kyk op die internet en ek sien die dingetjie hier by Dischem, Softie. Dit is adult washcloths, dis volwassene waslappe. En daar is chemikalieë in, vitamine E en sovoorts. So, dit kom daarop neer dat die cloths, wat redelijk groot is, jy gebruik het en jy vee jou af, en dan is die cloths, daar chemikalieë in, wat maak dan dat jy nie nog op en af so seep en die meer te doen nie. Is redelijk groot, jy kan 2-3 gebruik om jouself skoon af te vee. Dit is hygiënies, en daar is net een ding wat hulle sê hier, en dit is namelijk dat jy moet oppas, as dit jou vel irriteer, moet jy los, of as dit, jy moet nie jou oor dit gebruik, maar jy kan 'n gewone waslap gebruik. So van nou af gaan ek maar dit gebruik. Ek dink dit is werklik, dit is maar, want wat beteken was, jy maak nat laf, so chemikalie aan, al die chemikalie af. Hier is chemikalie wat, dit is nie alkoholies, so ek sal jou vel uitdroog nie. Vitamine E en 'n hele klomp ander goed agter, en ek dink is 'n baie goeie oplossing. Weet hoekom hulle die mense nie daarvan sê nie. Jy kry die goedjies by Dischem, ek dink dis Dischem se eie maak. Dat is inderdaad Dischem se eie maak. Miskien is seker aan 'n soortgelyke goed. Ek het nie gekry 'n soortgelyke goed nie, maar ek vertrou jy sal seker iets anders soortgelyk kan gebruik as jy nie dit self by Dischem kry nie. Die voordeel natuurlik hiervan is jy spaar die waterige gevaar is, jy is ook, dit is baie gou, dit is nie al die moeite met die was, water en die smeerie, en dit werk net so, eindresultaat is net so goed, en selfs in 'n mate klein bietjie beter, omdat daar sekere chemikalie is wat goed vir ons, goed is vir jou vel, vir ons selfs om te wees. So dis wat ek so aanraai, en dis wat ek doen. Daar's net 2 waarskuwings wat die waslappies aan betref, en dis naamlik, as dit jou vel irriteer, moet jy dit los, en die tweede ding is, jy moet nie dit gebruik vir jou oë nie, maar wat gebruik maar 'n gewone waslappie vir jou oë. Ding is, dit is omtrent R50 vir 50, behoort 'n mens redelik lank te hou. Thank you very much for watching this video. We love constructive comments and criticism. Please like and share this video, and please subscribe.